Goed, ek dink ons begin. Ek is dankbaar vir almal wat gesond is. Almal wat siek was, Annelie, ons is dankbaar dat ons jou gesig vanaand kan sien. Almal was bekommerd, byna stuur groete vir jou pa, sê vir ons bid nog steeds vir hom. Tannie Sari wat seker later sal luister, ons bid vir Tannie Sari en ons bid vir hom Chris. Nou Chris en sy vrou is ook deel van Jenny hulle se gemeente en hulle het ook nou die virus, so ons dink ook nie aan hulle. Ons praat bietjie vanaand oor dankbaarheid en ek het in die week het ek 'n gedagte opgesit en gesê dat al staan daar nie 'n BMW, ek weet Hilgard is 'n groot BMW fan, al staan daar nie 'n BMW in my motorhuis nie, nogtans sal ek dankbaar wees. Nou, miskien moet ons net so bietjie gesels oor die gedagte die wêreld, ek wil julle met die sinnetjie voltooi, dis nou Petru, Rihanna, ek weet nie of jy nog die skool kan onthou nie, dis nou so halwe vraag uit die skool uit, voltooi die sin, die wêreld sal 'n beter plek wees, doetjie, die wêreld sal 'n beter plek wees, doetjie. Wie gaan inspring? Hilgard? As almal mekaar sal vertrou en lief hê en sulke goed en ja. Loenie, ek stem saam. As elke ou net die volgende persoon behandel soos wat hy self behandel wil wees, dink ek sal dit gebeur. Amen, ja. Ja. Okay. Respek. Wat sê die mense daar in die suidkus? Ek wil sê, pastoor, as elke net vir die ander persoon een stukkie son gun wat skyn oor hom. Ja. Okay, maar volgens Petru wat nog geskool is, het julle nou nog nie regtig punte gekry op hierdie vraag nie. Die vraag is, die wêreld sal 'n beter plek wees as doetjie. Sakkie? Ek dink as ons almal die Here op die regte manier dien en respek het vir gaan dit 'n baie beter plek. Okay, Sakkie het bietjie uitgesny, maar wat ek al gehoor het, hy het gesê, die wêreld sal 'n beter plek wees as hy net 'n miljoen rand in sy sak kan hê. Marius, die wêreld sal 'n beter plek wees as? As hy weer konings is in plaas van regerings, want regerings lieg, want die konings is daarom allemaal gewoonlik praat hulle waarheid. Mm-hmm. Ja. Lizel, wat sal die wêreld 'n beter plek maak? Wat sal jou wêreld 'n beter plek maak? Ek soek net vrede. Net vrede. Kom ons hoor by kom ons hoor by Lisna. Ja, ek dink mens moet net met die almal hanteer met Jesus liefde. Okay. En daar by julle, Wynand, die wêreld sal 'n beter plek wees as? Ek dink as almal meer na die wil van die Here sal lewe en strewe, dan mag dit 'n lekker plek wees. Okay. As jy teruggestel, die wêreld sal 'n beter plek wees as? Ek dink mens rein van hart is. As jy rein van hart is. Right, julle is baie geestelik vanaand. Nie een van julle wil bietjie oor die vleeslike dinge gesels nie. Maar het ek iemand gemis, Marius? Ek het dan nie so gekyk nie, Dwi. Lizel? Tannie Wilma? Jyself en Ina. Sy het eerste gepraat. Okay. Was al mooi mans is. Die wêreld sal 'n beter plek wees as daar net vrouens op aarde is. Petru, Rihanna het nie iets gesê nie. O ja, Petru, Rihanna. Die wêreld sal 'n baie beter plek wees as al die mans sonder hemde gaan werk. Nee, nie almal. Ek dink daar het Marius gesê, maar net nie konings nie, koninginne. All right. Okay, ons praat bietjie oor dankbaarheid. Nou, wat van jou en Ina? Oh, Ina, wat van jou en Ina? Ina, wil iets gesê het, die wêreld sal 'n beter plek wees?
was allemaal mekaar net met respect behandel. En vir allemaal die geneentheid gun, dat is gewoon ook oor hulle kop skyn. Voor mij is op hierdie stadium, ek gaan nou lekker vreeslik wees, maar die wereld sal baie beter plek is as hierdie virus nou net doorgaan. Dis nou maar. Maar kom ons praat oor dankbaarheid en ek is bly Benita as vanavond hier, so. Ek gaan nou Benita en Salome as 'n voorbeeld gebruik. Anita, sê vir my van wat 'n kos hou Benita glad nie? Die kos hou jy glad nie van skaapvleis. Van kos oor die algemeen. Nou van lekker kos soos chocolates en blauw. Maar wat hou sy nie van? Jy hou sy van groente. Hou jy van groente? Nee. Okay. Right. As sy nou, en dit moet ons as sy nou daar gehad het, as sy nou daar is, en jy sit daar nou as 'n kleuter langs die tafel, gewoonlik het die kinders moet baie keer so 'n stoeltjie waarin hulle sit, en jy skep nou ertjies vra in, en sy hou nie van ertjies nie, wat gaan sy doen, ouma Salome? Ek gaan dit nie eet nie. En hoe gaan sy, wat, as jy dit vanaf forceer, wat gaan sy doen? Sy gaan skree en sê nee, en uitspoeg. Is kan julle onthou dat julle altyd daai voetjie so geslaan het, dan sê hulle stel, ek keer dit nie. Onthou julle dit, Petro? Okay, is hulle nie van watter kossoort hou jy glad nie? Okay, eintlik van alles. Ek is nogal redelik versatile. Okay, maar wat hou jy nie van nie? Ek hou nie daarvan om my kos eers te eet, nie, ek wil my pudding eers te eet. Lekker, ja! Stem so! Hou jy van sushi, Salome? Ja. Oh, no. Wat die kos hou jou ma nie van nie? Anita? Ja, dat is raar, soos sy gesê het, sy hou van alles. Sy hart na my. Maar kom ons onderstel, sy hou nie van ertjies nie. En sy kom nou daar by julle kuier en julle skep nou vir ertjies in en sy begin die ertjies so daar bord uitskiet met haar vinger. Hoe gaan julle reageer? Sy gaan mag slaap kry. Ja, sy gaan maar ek kan sê, sy hou nie baie van rys nie. Skies, ek moet dit vir sy sê. Wat sy nie sien nie. En blaarslaai. Blaarslaai. Die punt wat ek graag wil maak is dat jou geestelike stand bepaal baie keer jou dankbaarheid. En as ons gaan kyk na die volk in toe hulle deur die woestyn getrek het, het Moses vir hulle gesê, wees dankbaar omdat God vir julle manna gee, loof God omdat hy vir julle kwartels gee, loof God omdat hy vir julle water gee. Maar wat gebeur as hierdie goed nie aanwesig is nie? Dan was die volk kwaad en hulle het gekla. En baie keer as ons basiese behoeftes nie vervul word nie, en die goed wat ons graag wil hê nie vervul word nie, dan word ons, in aanhalingstekens, word ons kwaad. Okay, Marius sê daarom, lyk my, hy stem saam. Ek wil hierdie prentjie van 'n kleuter van die volk wat hierdie woestyn trek, as alles nie loop soos wat dit moet loop nie, dan is jy kwaad. En dan wil ek jy moet kyk na Psalm 23 vers 4, wat Dawid sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. So, al het ek nou ertjies in my bord, is dit alright. Ek kan, solank ek nie, saam met God gaan. Anita, hoekom is jy lief vir jou ma? Omdat sy, ek weet nie, omdat ons met mekaar praat. Sy het geslaan, wat is sy lief vir haar? Wynand, hoekom is Benita lief vir jou?
Ek het daar ook geslaan tot sy sê ja, sy is lief. Hallo, almal in die huis verstaan dat ek in die hand met die chili sous het ek vas. As hulle sê nee, dan kan hulle chili sous. Alles wat hy sê is onwaar. Okay. Die twee woorde wat ek wil uitlig hierso is Anita, ek excuse, Salome, ek het julle as voorbeeld gebruik, maar jy is lief vir jou ma en dankbaar oor jou ma oor haar teenwoordigheid. Stuur jou ma nog elke maand vir jou R20,000 vir jou budget? Okay, sy doen dit, ek weet sy doen dit vir iets nodig om te sê nie. Okay, jou ma sorg nie meer vir jou nie. So, jy is nie lief vir jou ma omdat sy elke maand nog vir jou kwartels manna en water gee nie. Maar jy is lief vir jou ma omdat dit jou ma is. En dankbaarheid kom, het sy daaruit. Ek is dankbaar omdat Marius iets vir my kan doen, of ek is dankbaar teenoor hom omdat hy my vriend is. Dankbaarheid kom, het sy dankbaarheid, ek het van dit vergelyk, kom uit jou hand uit, omdat iemand iets vir jou kan doen, daarom is sy dankbaar, of het kom uit die hart uit. Nou, voor ek julle nou geleentheid kan gee, met hierdie verskriklike inleiding wat ek gehad het, is dit, dat, hoekom is jy dankbaar teenoor God? Vir dit wat hy vir ons doen, of ja, vir wie hy is? Al twee. Want as jy kom op 'n plek wat jy net dankbaar is teenoor God vir wat hy vir jou doen, gaan jy iewers baie teleurgesteld wees in die lewe. En dan gaan jy nie verstaan hoekom Wynand kry my pa die virus nie, Hilgard, hoekom kry my vrou die virus nie, hoekom kry my sister die virus, hoekom kry Tansari die virus nie. Want God is mos goed, hierdie slechte goed kan mos nie met my gebeur nie. So, dankbaarheid kom, het sy uit jou verstand uit, of uit jou hart uit? Okay, dis my inleiding gewees, en dis waar ek, nou is my storiekie klaar, maar my data is nog nie klaar nie. Right. Wil jy iemand iets gesê het oor hierdie gedagte? Ek dink net dat 'n mens dankbaar is teenoor iemand net vir dit wat jy van hulle kan kry. Dan gaan daai dankbaarheid nie hou nie. Sodra die voorsiening opbou, dan gaan die, dan gaan die liefde ook opbou. En, maar as jy lief is vir daai persoon, vir wie die persoon is, dan gaan die liefde nie opbou nie. Goed, nog iemand ietsie gedagte wat jylle wissel, Sakkie? Ja, om bykie by Ina aan te sluit, soos die Engelse spreekwoord sê, warts and all, jy moet iemand lief hê, warts and all. Ek meen party daar, doen die jou vriendin, of jou ma, of jou pa, wie ook al, jou iets baie goeds in die volgende dag, dan is jy nie tevrede met wat hulle doen nie, dan moet jy hulle nog lief hê, al respecteer van wat? Jy moet, volgens my, en dis 'n gehegte band om ons saam te wees. Is regs op aan die bom, ek stem saam. Sakkie? Dankbaar vir wat die Here vir my gedoen het, dat hy my aangeneem het, en dat hy teenwoordig is met die Heilige Gees in my elke dag, vir my te lei. Kom ons kyk 'n bietjie na skrifgedeeltes. Psalm 106 vers 1. Rihanna, kan jy vir ons lees asseblief? Psalm 106 vers 1. Salome, kan jy vir ons daar 'n Engelse vertaling daarvan aantrek asseblief? New Living of the Amplified, nie soos jy wil? Amplified. Psalm? Baie nog? 106. Kan jy skoma Engels lees? Dan vind jy ons nou hoor. sy bly daar in haar taal, sy moet kan Engels lees, ne? Oh, sy kwaad raak as sy Engels praat. Oh, sy praat Engels as sy kwaad raak. Ek het van Lomi nog nooit kwaad gesien. Right, waar is Petro nou? Waar is Rihanna nou?
klank is baie sag, ewe skielik. Okay. Julle, kan julle my nog hoor? Ja, hy is nog reg. Okay, Rihanna, jy moet daar lees hoor. Okay, is reg oom. Kan hom my hoor? Daar's hy. Okay. Moenie op ons skree nie, né? Prys die Here, dank die Here, want hy is goed. Sy trou ken geen einde nie. Dankie. Salome? Dit is net die eerste versie. Net die eerste versie. Goed. Dis in die Amplified. Die opskrif sê, Israel's rebelliousness and the Lord's deliverances. Praise the Lord, hallelujah, I'll give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy and loving kindness endure forever. Is daar nie 'n liedjie wat hieroor gaan nie, Annelie? His love endures forever. Is so net. Right, iemand iets sê oor hierdie skrifgedeelte? Goed. God is goed, punt. Ons al gaan dit sleg met ons, God bly goed. En daarom is ons dankbaar. Kan ons aangaan en kan ons 'n lysie maak van 10 goed? 10 goed wat geld nie kan koop nie, waar ons dankbaar is vanaand. 10 goed waar ons dankbaar kan wees. Kom begin met die lys maak. Elisna? Okay. Like my Elisna is net besig met iets. Okay. Ons het gesak julle verloor. Right. Kom ons begin by Lisel. Goed. Waar ons dankbaar kan wees. Jy hoef nie al 10 te sê nie, Lisel. Maar kom ons maak 'n keer lysie. Dink 'n bietjie vanaand. 10 goed wat geld nie kan koop nie, waar ons baie dankbaar is. Ek is baie dankbaar vir hierdie ene. My maatjie. Oh, dis nie vir Tessa die hondjie nie, ne? Nee. Haar ook, my eerste vir hierdie een. Net 'n kort kop agter Marius is Tessa, ne? Marius, is daar iets waar jy dankbaar is wat geld nie kan koop nie? Ja, ek dink nabyheid of teenwoordigheid. Ja. Kom ons sit Marius en Lisel bietjie op die spot, julle wat nou slim is. Daar's mos 'n spreekwoord wat sê dat as jy baie geld het, het jy baie vriende. Lisel, as jy baie geld het, sal jy baie Marius se kry. Nee, daar's net een Marius. Stem julle saam? Ja, ons het ons by Starsat gewerk, het ons baie geld gehad, ons het nie baie vriende gehad nie. Okay. Ek bly stil. Alright. Kom ons gaan 'n bietjie daar na Sakkie en Jenny toe. Jenny, is daar iets waar jy op die lysie wil sit vanaand waar jy dankbaar is wat geld nie kan koop nie? Ja, ervarings. Dink ek dit maak my dankbaar en as ek terugkyk oor baie jare terugkyk dan is ek dankbaar vir die lewenslesse wat ek uit moeilike tye geleer het. Okay, wonderlik. Sakkie? Dankbaar dat ek onder my vol lewe gehad het om ons van my vrou en my kinders te kon gesorg het. En dit kan geld nie koop nie, ne? Ja. Okay, kom ons gaan daar na Hoofvaart en Annelie toe. Daar is so baie, maar ja, gesondheid, dat my vrou gezond kan wees, ons gesinnetjie. Dat ek kan ruik. kan jy al ruik? Ja, en proef. Ja, jy is vinnig hoor, jy is vinnig. Is hy gebrande limoen het gewerk. Okay, alright. Okay. En het hem elke dag wakker te kan word en te sê, dankie Heer, ek het nog 'n dag gekry. Ons baie dankbaar daarvoor. En
sintuie wat werk, ja, en familie wat omgee, so, al die dinge, geld kan die koop hee. Ek dink wat jy sê, daar is Annelie, vanoggend toe wakker geword het, en jy kan asemhaal. As ons mense nou gaan na mense wat nou sleg getref word deur die COVID, Wynand sal nou met sy pa kan praat daaroor. Jy weet, as jy smag na suurstof en jy kry nie suurstof nie, geen geld kan hy suurstof gee nie. Tannie Wilma, waar is Tannie dankbaar wees vanavond? Vir mense se liefde vir my. Yes. En die omgee, en soos ek wat alleen is, wat allemaal nou vir my omgee, en bel en hoor of ek alright is, of het goed gaan, as hulle my vir een dag of twee nie hoor nie, dan ja, mense se onbaatsigtige liefde. Ja, dis waar, Tannie. Geen geld kan dit koop nie. Kom, hoor bietjie hoor by Rihanna en Petro, waar is julle twee dankbaar? Herinneringe, ok. Rihanna? Ek wil eindelijk ook gesê, ervarings, vir die Tannie Nina gesê, van goed waardeer mens is, wat jy nie, soos jy kan nie betaal, om te weet, jy kan nie weer betaal, om hoor nie. Dis soos levenslesse, wat ek eindelijk sê. Ja, Jenny het mooi gesê, Salome? Pastoor, is nou buiten my familie en my kinders en my twee klein dogterkies, sal ek sê verstand, helderheid van verstand en idees en initiatief en wat die Here vir mens gee. Is so. Is so, Elisna, as jy terug, dame? Elisna, ach, ek blijf een keer een knoppie strik, sorry. Okay, wat wil jy op die luister? Ek is blond vanaand. Ek is maar, dis maar gezondheid en dat ons al twee nog kan werk en dat ons kinders nog gezond is. Stem saam, Elisna, stem saam. Wynand, Anita, daar by julle? Ek sal sê net gezondheid. Ek is so dankbaar as ek kyk na my broer wat in een rijstoel is, in die wereldse geld, maar jy kan nie na die gezondheid terugkoop nie. So vir my is op hierdie stadium, en nog vir baie lang tyd wat ek al gesê het, gezondheid is iets wat jy nie kan koop nie. En ek is baie dankbaar daarvoor. Anita? Mr. Louis, ek dink eindelijk, goed, maar al wat vir my opkom is, dat dit is dalk nou al rukkie terug, toe ek die kinders geboorte gegee het, daai van gaan alles okay wees, gaan hulle fine wees, dit was daai onsekerheid, daai is, dit was glad in my handen nie, want ek is een bietjie van een control freak, en daai was heeltemal uit my handen uit, en dit is ek so dankbaar vir dat alles net goed verloop het. Het selfs met my eie operasie ook, wat ek totaal en al en iemand anders handen was. Bokkie? Ja, ten spijt van dit wel goed wat met een mens gebeur, kan jy net elke dag nog vir die Here dankie sê vir sy beskerming en sy liefde en sy genade. Want, meen, was het nie vir daai drie goed nie, dan weet ek regtig waar nie, want dit is maar net die Here wat een mens baie keer deur elke dag dra. Selfs al is jou dag hoe moeilik, dan is het sy genade, sy kracht, sy liefde, wat om jou is en jou dier die dag vat. Hoe erg, van my kant af wil ek graag sê, hoe erg sou het gewees het, as het nie God gehad het nie, as nie Jesus gehad het, as nie die Heilige Geest gehad het nie. Salome? Nee, ek gaan nie eers my leven kan indink sonder om nie. En ek kan nie dink dat mense dit reg kry om sonder om te belewe nie. En ek dink dit stem my ou tot dankbaarheid. Daar staan dalk nie 'n BMW in die motorhuis nie. Maar hoe leeg ons lewe gewees het sonder God. Right, kom ons kyk 'n bietjie verder. En dankbaarheid ontsluit die skatkamers van God. En kom ons kyk na Lukas 17 vers 12 tot 19, Lizelle.
julle wat krag het, wat kan sien. Moet ons die ligweergawe lees. Die, lees vir ons die ligvertaling. Lukas 17 vers 12 tot 19. Lukas 17 vers 12 tot 19. Wie kook lekker? Jenny moet kan lekker kook. Sakkie? Kan ja, nee, ek steen so. Oké, alright. Oké, dit was bietjie lang geweest, maar ek het hom gekry daarin. Julle vrouwens, wat so lekker vir ons kook? Hoe voel jy as jy nou vir jou man een heerlijke bord kos gekook het en hy sit langs die bord en hy eet, maar, en dan vraag jy, eet jy dan lekker, papa? En papa, hy stop met lang tanden. Nee, hy stop net in. Hy sê nie een woord nie. En as hy klaar geëet het, dan stoot hy nie as sy stoel terug en dan loop hy weg. Hoe voel julle dames, Pietro? Ek sal net daar sit en hom aankyk en hom sleg laat voel net met 'n kyk. Ja, sterkte vir jou man. Ja. Hy gaan kos maak. Okay, Lizel, lees vir ons Lukas 17 vers 12 tot 19. Ek gaan jou stop hoor. Okay, is reg. Toe hy aan die buitenwijke van een sekere dorp gekom, het 10 mans met ernstige velsiektes om tegemoet gekom, maar op een afstand bly staan. Hulle het hart... Askies, ek dink, die ou vertaling sê 10 melaatses, ne? So, hulle was heeltemal aan die buitenwijke, hulle was uitgesluit, hulle was melaats gewees. Okay, dankie. Hulle het hart na omgeroep, Jesus, meneer, ontferm u toch oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy aan hulle, gaan wys julle self aan die priesters. Dankie, Lizel. Dankie. Wat was hierdie mense se behoefte? Om gezond te word. Om gezond te word. Sakkie, wat sê jy? Ja, gezond te word. Dit was hulle primêre behoefte. Hoekom het hulle na Jesus toe gegaan? Hulle wou gezond word. Gezond word. En elke van ons sit met sekere behoeftes. Gezond word. Ek hulle sê. Terwyl hulle so intoe op pad was, het hulle gezond, of het ek nou iets hier uitgewerk? Ja. Is reg? Terwyl hulle so intoe op pad was, het hulle gezond geword. Een uit die groep, toe hy sien dat hy gezond geword het, het omgedraai en met 'n harde stem vir God geloof. Stop het daar so asseblief. Excuse me, self. Alright. So daar was 10 ouppies gewees en hierso kom 'n stap van geloof. Baie keer gaan ons na Jesus toe en ons vra, Here, maak my gezond. Doen dit vir my. En wat sê Jesus vir hierdie 10 ouens? Gaan vertoon julle aan die priester. Hulle het nie onmiddellik gezond geword, nee. Jesus. Maar op pad. Nee. En baie van ons sukkel om gezondheid en genesing te ervaar en te verkry. Maar hier is vir my 'n les. Partykeer het Jesus onmiddellik mense gezond geword, maar hierso is dit op pad na die priester toe. Daar was 'n proses wat gevolg het. En ewe skielik, toe hulle op pad loop na die priester toe, toe sien hulle, maar ons is die ewe skielik gezond, want onthou, melaats was 'n velsiekte, jy kon dadelijk gesien het, as jy gezond geword het. En dit wil my voorkom, of een van hulle, nie eers toe na die priester toe gegaan het nie. Kom ek vraag die vraag, hoekom het hulle na die priester toe gegaan? Om weer toegang tot die staat te kry. Yes, jy kan sien, jy is een ouderling, ne? Okay. Hierdie melaatsheid was nie net een siekte nie, dit was ook een geestelike toestand. Hierdie mense is heeltemal uitgesluit, en soos Marius gesê het, hulle moes toestemming gekry, maar hulle gaan na een geestelike leier toe. Jesus sê nie vir hulle, gaan na die dokter toe, dat hy julle sertifiseer, dat julle nou gezond is nie. Gaan na die priester toe. Okay, dis een topic vir een ander aand, maar dis interessant, dat hulle na die priester toe moes gegaan het. Maar een oukie het nie gegaan nie. Hy het omgedraai en teruggegaan na Jesus toe. Dankie, Lizel. Hy het op sy gesig aan Jesus' voete neergeval en hom gedank. Hierdie persoon was 'n Samaritaan. Toe merk Jesus op, was daar dan nie 10 wat gezond gemaak is nie? Waar is die ander 9?
is daar niemand anders wat omgedraaid om God te loof, behalwe hierdie vreemdeling. Aan hierdie man het hy gesê, staan op, gaan, jou geloof het jou gered. Is daar iets wat vir julle uitspring uit hierdie gedeelte uit? Ek tel op dat hy 'n vreemdeling was, en dat hy nie 'n Jood was nie, dat hy 'n Samaritaan was. Maar ek ook het sê, ek tel op dat hy nie net genees is nie, maar dat hy ook gered is. Ja, is dit nie wonderlik nie, Jenny? Hy gaan om gesond te word, maar sy dankbaarheid ontsluit die skatkamers van God. Hy kry nie net genesing nie, maar hy kry ook redding vir sy siel. Redding. Maurice, jy wil iets gesê het? Mens kry altyd nie, of mens kry nie altyd dankbaarheid vir die ouens wat dit verwag nie. Dis gewoonlik die ouens wat dit nie van verwag nie. Wat vir jou groot dankbaarheid sal gee. Ja, dis die ou wat in die tuin werk, wat jy 'n broodjie voorgee met jam op, wat hande slaap, terwyl jou man wat jy 'n skaapsoppie voorgebak het, kyk my vrou nou vir my, jou dag voor die warm stoof gestaan het, nie eers 'n dankie kry nie. Alright. Oké. Hy het geloof in God gehad. Hy het geloof in God gehad, né? Maar ek wil hê met hierdie beginsel sien, dankbaarheid ontsluit die skatkis van die Here. Petro, as jou ma nou lekker gekook het, en Rihanna, en jy sê, dankie mama, wat gaan môre aand gebeur? Môre aand het ons brood. Ja, jy is voorbeeld. Kan jou nie gebruik as as jy nie eers dankie gesê het nie, verwag maar brood en koffie volgende dag, hoor. Maar as jy dankie gesê het, kan daar nog miskien hoor aan pudding wees. Dit is so nie. En dankbaarheid is sy skatkamers van God. Ekskuus Annelie. As sy die pudding maak. As jy die pudding maak. Altyd 'n catch. Alright. Salome, ek wil tog vir jou vra, wil jy nie vir ons hierdie gedeelte uit die Passion Bible ook lees nie? Net vers 19. 17 vers 19. Then Jesus said to the healed man lying at his feet, arise and go. It was your faith that brought you salvation and made you whole. Hy het salvation gekry en hy is gesond gemaak. En het was sy geloof. 10 ouens kom, hulle kry, 9 kry gesondheid, maar een ou gaan terug en hy kry ook redding. Dankbaarheid ontsluit die skatkamers van God. As jy werklik groot dinge in jou lewe wil ervaar, leef 'n lewe van dankbaarheid. Alright. Enige iemand, enige opmerkings, kan ons aanbeweeg na die volgende gedagte toe? Danie Wilma? Nee, ek is stalie kant, ja. Kan ek 'n staaltjie vertel? Van dankbaarheid. My broer toe ons nog in die huis gewees het op die myn, en die dominee het eendag kom kuier, en my broer sê, dankie toch, die dominee kom kuier, ons gaan pudding kry. My ma sê, ek slaan jou dood, jy sal gedink het ek nooit pudding gekry nie. Ja, dit is lekker dat as hooggeplaaste mense kom kuier, dan kry ons, dan ons altyd vleis gekry daarom. Nee, maar ons het altyd pudding gekry, maar ja, hy was nou net, die dominee kom kuier, ja. Okay, toch my ma maak om dood. Ons gaan uit die volgende gedagte toe. Dankbaarheid is 'n leefstyl. 'N lewe van dankbaarheid. Kom ek vra die vraag, hoe lyk 'n persoon wat dankbaar is? Ek dink 'n persoon wat regtig dankbaar is, is nie kwaad as hy nie kry wat hy wil hê. Ja. En
als hij te krijgen, dan is hij dankbaar. Eindelijk zie ik het zo, als jij niet krijgt, nie, is het Godse bescherming. En als je dit gekrijgt, is het Godse de bol. Zien. Dit is zo, je hebt nog gezegd, dat je ook wat in die tuin werk, wat je broekje met je confit opgegeven en je zegt, dankie. Kan mens dankbaarheid koppel aan oprechtheid? Ek denk so, ja. Ja. Gehoord so. En nederigheid. Ek denk so. Nederigheid, Marius? Ja. En God ken ons hart. Ons kan nie vanaand, omdat ons een BMW graag wil hee, nou vir die Here gaan vertel, ach, ons het hom so lief, en hy is so goeie God, en maar al rede hoekom ons dit doen, is om die BMW te kry nie. Ja. Dit gaan nie werk nie. Hierdie persoon het teruggegaan na Jesus toe, nie om saligheid te kry. Hierdie persoon sy agenda was om terug te gaan en net te sê, baie dankie. Maar omdat hy hierdie nederige houding gehad het, het God hom sommer nog meer gebles ook. Okay, kom ons kyk na Paulus. Baie mense ook, jy ken net die Here as jy iets wil hê, of net jou vriende as jy iets wil hê. Ja. En jy ken hulle nie in ander tye nie. Ek meen, as het goed is met jou, dan, ek sê nou nie allemaal nie, maar dan lees jy nie jou Bybel, of, en, maar as het sleg gaan, dan even skille bid jy en vraag, asseblief Here, sê nou nog het, ek wil die BMW hee, of ek wil dit hee, maar ander tye, as het goed gaan, dan, jy nou vergeet jy van allemaal. Is so. Right. Dan sit nie myself en hy. Dan sit hy drie belangrijk, ne? Kom ons kyk na Kolossense 3 vers 16 tot 17 die lisna. Kolossense 3 vers 16 tot 17. Sakkie, sal jy vir ons Filippense 4 vers 6 ook nader trek? En Anita, sal jy vir ons 1 Tessalonisense 5 vers 17 tot 18 nader kry? Kan ek maar lees? Ok, Lisa, jy kan vir ons lees Kolossense 3 vers 16 tot 17. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid, leer en vermaan mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here en wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Dankie Lisna. Terwyl jy nou jou aanknopie het, wat is die oorsprong van dankbaarheid? As jy nou voel, jy kan nie dankbaar wees nie, wat moet jy doen? Volgens hierdie skrifgedeelte. Jy moet lofsange sing. Jy moet lofsange sing, en ook jy moet die woord lees, ne? Die woord en lofsange gaan jou stem tot dankbaarheid. As jy wil dankbaar wees, moet nie in die garage gaan kyk, is daar nie 'n BMW staat. En dan gaan jy klaar. Maar gaan delf in die woord, gaan delf in jou lofprysing en aanbidding, en dit sal jou stem tot dankbaarheid. Enig iemand iets sê oor hierdie gedagte? Ja, dankie vir die woord en lofprysing, tune jou weer 'n bietjie. Ja, jy gaan een bykie van tune af, hy tune die hart een bykie, want is die hart wat dankbaar is, nie die verstand nie. Ja, soos ek vind, hierdie week vir Ina gesê het, Marius, het verstaan, as jy terug gaan na die woord toe, dan kom jy en dan lees jy van Daniel, wat in die leeukuil was, jy lees van sy vriende wat in die vuuroond was, jy lees van Job wat sy kinders verloor het, hy het al sy wêreldse goed verloor, en dan wonder jy, wie is jy, dat God nog so goed het is met jou. Jy kan net so wel daar gewees het. Vraag, kom ons kyk na Filippense 4 vers 6, Sakkie. Reg, is allemaal reg, moet ek lees.
moet oor niks bezorg wees nie, maar maak in alle die begeerte dier gebed en smeking en met dankzegging aan God bekend. Okay, Sakkie, waar kom dankzegging en gebed in? Kan jy die twee goed by mekaar bring, dankzegging en gebed? Ek wil sê, dankzegging, dit is seëninge wat jy uit Godse hand uit kry. Geloof. Ek stem saam. Ek wil nie jylle moet luister as jylle bid nie, maar luister baie keer wat ons bid. En hoeveel percentage van ons gebed gaan oor vra en hoeveel percentage gaan oor danksegging? Dankbaarheid, ja. Nou kyk, ek is skuldig. Ek is skuldig. As die mens denk, hoeveel goeders gee en doen God vir jou waarvoor jy nie eers vraag? Dis sê, ja. En hoeveel goed gebeur met jou wat jy nie eers van weet nie, wat God engele gestuur het om jou te beskerm en te bewaar? Ja. Right, kom ons kyk na 1 Thessalonicense 17 tot 1 Thessalonicense 5 vers 17 tot 18, Anita. Bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Anita, praat ekie vir ons oor daardie gedeelte, wees in alles dankbaar. Wat verstaan julle daar? Dit beteken dat al is daar 'n terugslag, moet jy nog steeds in die terugslag kan dankbaar wees of dankbaarheid toon. En want so is baie sulke gevalle, dan sal my soms sê, maar daar is iets wat jy kan leer in die terugslag, of die Heere beskerm jou in teen iets anders, of kom ons sê ons verlore werker, dan moet ons eindelijk dankbaar wees. Want is daar beter so, dan is daar beter ene wat kan kom, of daar is altyd iets wat mens in alles kan dankbaar wees. Anita, kom ons praat, is Wyna, praat gerus. Nee, ga maar aan, versteel. Nee, praat jy, sra. Ons het gister toevallig met iemand gepraat oor, hy het vir hom 'n splinter nuwe kar gekoop, en die kar het 'n paar snaakse geluide gemaak, en hy houd die stil langs die pad, om net gauw te kyk of hy sien, in die kar of om die kar wat fout was, en toe hy in die kar kom en hy trek weg, hy sê die kar wat verby hom gery het in daai stadium, toe hy 6 kilo's voor het toe rijd, is al een groot ongeluk, en al die karre wat voorbij hom gerij het, was in die ongeluk. Hoe dankbaar is jy nie vir die paar geleide in jou kar gewees? Ja. En is het is so. Anita, ek wil die skrifgedeelte wat jy gelees het, wees in alles dankbaar. Die skrifgedeelte sê, wees in alles dankbaar. Hy sê nie, wees met alles dankbaar nie. Maar ja, kan iemand die verskil sien? Wees in alles dankbaar, nie wees met alles dankbaar nie. Ek dink, omdat daar 'n God is, kan jy steeds dankbaar. Jy is dankbaar omdat daar 'n God is. Jy gaan nie alleen deur wat dit ook al is nie. Baie mense sê nou, Anita het nou gegaan vir 'n operasie. Jy moet dankbaar wees dat dit jou pad langs gekom het. Nee, die vyand wil jou vernietig het, maar God het jou deurgedra. Ons is nie dankbaar vir die operasie nie, ons is dankbaar, die Heere het jou deurgedra. In hierdie hele situasie is ons dankbaar. Ons is nie dankbaar vir die negatieve goed wat met ons gebeur nie. Okay. As ou net daar die beginsel, baie mense sê, jy moet met alles dankbaar wees. Nee, ek is nie dankbaar dat ek COVID gekry het. Ek is nie dankbaar van al die siektes en plakkies en al die goedjies wat my pad langs kom. Maar in al hierdie goed wat my pad langs kom, bly ek dankbaar, want God is goed. Right, nou wil ek preek, praat julle. Ja, soos Wally Nanne gesê, die Heere, hy beskerm jou teen alle tyd, want ek het ook so type geval gehad, ek was een dag op pad Bybelstudie toe, donderdagoggend, en ek sikkel om my sekuriteitshekse slot gesluit te kry, en ek sê, Heere, dankie, dat jy vir my iets beskerm,
En toe ek afry en hier op ons hoek, toe is daar ongeluk. En ek sou daar gewees het, miskien iets het saam met my ook gebeur het, die kar het een kar my getref het, en ek my beskerm van dit. So ja, mens moet, dan sê ek net, dankie Here, dat jy my beskerm, of as my sleutels val, of enigie, dan sê ek, dankie Here, jy beskerm my teen iets wat sou gebeur het, as ek nou net so paar minute vroeger op die pad gewees het. As ek kan die bomma, Ilgar, daar by julle, wil julle gesê, oor hierdie, in, wees in alles dankbaar, of wees met alles dankbaar? Ja, ons het al een bietjie grondpaaie geloop, en dan is hy oma geneig om te wonder waaroor moet jy dankbaar wees, maar dis soos wat julle vroeger gesê het ook, dis nie met wat het is nie, dis die tye waardeur ons gaan moet jy dankbaar wees, en nie met wat jy. Ja. Ook kan nie dankbaar wees vir die slechte goed wat op jou pad kom nie, maar jy kan dankbaar wees dat God jou daar deurvat. Ja. Ek wil een skrif in jou te skies praat. Waar ons dankbaar is, met die tye wat die grondpad tye is, wat Jonger het nie met ons die Heere geken. As ons hom nie geken het nie, sal ons het nie gemaakt het nie. Dis baie waar. Moet nie bekommerd wees, is net my vrou wat op die hond trap. Ok, alles is nog wel hier by ons. Alles is nog wel. Alright, ek wil gee ons goed by die skrifgedeelte kom oor hoekom kan ek ten alle tye dankbaar wees? Ten spyte van al die negatiewe goed wat met ons gebeur, kan ek dankbaar wees. Kom ons kyk na Hebreërs 12 vers 28. Hebreërs 12 vers 28. Salome, jy kan of ons lees? Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Maar is het nou iets gepraat van 'n koning? As ons net weer 'n koning kan kry in hierdie land. Koning Zulu of wat ook al, ek weet nou nie. Ons het 'n koning. 'N onwankelbare koninkryk. En hierdie gedeelte in Hebreërs 12 vers 28 sê vir ons, ons het 'n onwankelbare koninkryk. So, ten spyte van wat met jou gebeur, ten spyte van die feit dat daar nie 'n BMW dalk in jou garage staan nie, kan jy dankbaar wees. Want jy behoort aan 'n onwankelbare koninkryk. Enige iemand iets te sê? Ja, daar word jy gesê nou van in of in. Laat my nou dink van die dankbaarheid, wat as jy nou trou, dan sê hulle mos in sickness and in health, laat jy by mekaar sal staan. Laat jy dankbaar sal wees in sickness and in health. Ja. In wealth, maar in health in elk geval. Ja, natuurlijk. Right, ons het jy paar minute oor. Is daar iemand wat net vanavond een dankbare hart wil deel met ons? So minuut tot verniet, nie langer is een minuut nie. Bijna is die timekeeper na minuut, dan mute Marius jou. Is daar iemand? Ja, ek is dankbaar vir gezondheid. Gezondheid, yes. Nog iemand? Ja, pastoor, as ons sê, ek dink, ons is dankbaar vir my vrou wat deur die operasie is, wat gezond is, wat haar lewe gespaar is, my kinders saam met my, my pa wat gezond geword is, wat besig is om gezond te word deur hierdie moeilike ding. En ek dink ons kan allemaal maar dankbaar wees vir die pad wat die Here ons help en lei en daardeur vat. Amen. Nog iemand wat net wil vir Here sê dankie vanaand? Ons is dankbaar vir al die mense wat COVID gehad het, wat daardeur is en wat nou al gezond geword. Dankie Sakkie. Ons het altyd gedink, hierdie siekte is ver, nou is hy op ons stoep, ne? Nou is hy in ons huisel. Nog iemand wat wil dankbaar wees? Ja, so ek moet net sê, dankie dat Annelie gezond word, en dankie dat ons nie siek geword het nie. Dankie vir my werk wat so
awesome is om ons bij te staan deur hierdie tye en ja, en dankie vir die Here vir ons. Goed. Nog iemand wat dankbaar is? Ek wil ook net iets sê. Yes, Annelie. Ons kar het intussen gebreek, voordat ek siek geraak het, ons kar gebreek. Het hulle die kar ingesleep, huis toe en alles, en Hilgard het hom ingevat, is die kar se dif wat opgepak het. Ach, nie, een stuk kwotasie gekry van oor die R9000. Of hulle het ons gaan kos. Maar nou is ons moedeloos en alles en ek en Hilgard kyk een preek toe die ochend en die pastoor sê, moenie staan en rondkyk en op ander plekke hulp soek en so nie. En die vorige aand het ek een advertensie gesien van die dip. Maar Hilgard het bel toe en die persoon het nie geantwoord nie, en ek sê toe vir hom die volgende oggend, hoorie, maar hierdie advertensie is baie oud. So ek dink Bouduf is al verkoop. My woorde was ek koud nie, toe bel die persoon vir Hilgard terug. Gewoonlik bel nie terug nie. Toe kry ons die dip vir R1500. Wat is 9000. Die Here is goed, net. Baie. Amen. Awesome. Nog iemand wat een dankbare hart het, wat net so vir ons deel? Ek het dinsdag een onderhoud om aan een werk te kry. Wonderlik. Ons geloof, as dit die plek is waar ons moet gaan, dan sal dit die rechte plek wees, Rianne. Ons geloof so. Nog iemand wat ons net sê, jy is dankbaar? Ek wil ook net dankie sê, ek vir so boa goeders, maar en net vir, ook vir oop deure wat die mens raak sien. Ja, en dankbaar vir jou skoonseentjie, ne? Ja. Baie. Ja, is dit. Okay. Wat is hy gelukkig? Dan tel ek, kry ek pinte. Is dit. Laat Ida weer op die hondse sterk getrap. Dan dink sy, ek gaan op haar straf. Ek en Ina is ook baie dankbaar. Hierdie week wat verby is, is ons 30 jaar getroud gewees. So ons werk in ons 31ste jaar. Dit was nergens grondpad, so ver is ons nog op die highway. So, toe Rihanna nou praat van onderhoud, te dink ek, sankie toch, ek het nooit die pad geloop, dat iemand my aand met die hof toe sleep vir onderhoud nie. Jy weet so, dankbaar as is nog nie vir mekaar, dankbaar as het mekaar. Goed, kom ons. Ek wil nog een ding sê, asjeblief. Yes. Ek wil dankie sê vir julle huises en vir hierdie ding wat ons nou doen, en vir elkeen van ons wat op hierdie groep is, wat met mekaar kan gesels is, en ons is dankbaar vir julle allemaal, is lekker om julle deel te hê van ons lewe. Ja, julle besef nie, maar elkeen van julle is kostbaar, en dis dankie, Wynand, dat jy het genoem het, weet dat, ou voels is familie, ne, dis ons is deel van mekaar, ja. En weet julle, daar is soveel ander mense wat na die tyd het luister, wat ook deel is van die groep, ek dink nou aan Tannie Sarie hulle en so voort, wat sy gesiggies ons dalk nie allemaal ken nie, weet Johan hulle en so, en hulle is ook deel van hierdie groep, en ons is baie, baie dankbaar vir elkeen van hulle. Goed, kom ons kyk bietjie na behoeftes, Wynand, ons bid vir jou pa, ons bid vir oom Andries nog steeds, bid vir jou sister, Wynand, enige ander versoeke daar by julle kant, Wynand? Dit was nou die geleentheid om te sê, ek hoop ek kry môre aan teebeen en chips, hoor. Ek het vandag skaapchoppies gekry, so right. Lekker. Salome, enig iets van jou kant af? Niks spesifieks nie, nee, pastoor. Okay. Sakkie, Jenny? Vermillende is sy COVID-19 patiënte. Dink aan Tannie Sarie. As Tannie later vanavond luister, ons bid vir Tannie Sarie, ons bid dat die isolasie vinnig sal voorbij gaan. Vir my was die ergste van COVID was die isolasie gewees. Jy is afgesnijd van mense. Ons bid dat ook ons kinders, asjeblief. Ook in julle kinders, Jenny, ons dink aan oom Chris en sy vrou ook, wat ook positief getoets het. Ons bid vir hulle. Bid vir julle kinders ook, Jenny. Amen. Tannie Wilma, enige versoeke?
niet specifiek nie, maar net ook vir COVID mense en mense wat, want soos jy nou gesê het, dit begin nou nie nommers net, want ek, jy hoor van nou, begin het nader aan jou huis, jy nou, mense wat jy lief het, mense wat jy ken, ja. En ook vir net, soos allemaal gesê, vir die mense op die groepie wat nou genesing nodig het, en het die Here se hand oor, hulle sal hou, ons allemaal van ons, dat ons deur die week sal gaan en volgende week by mekaar kan kom, soos vanavond. Yes, amen. Marius, daar by julle? Hallo, eintlik wat meer vir werk vir die ouens hier rondom ons, of nie net dat hulle sal werk kry nie, maar dat hulle dan idee sal kry om iets te begin, of net aan die gang te kom. Laat hulle nie daar sit en nie weet wat, dit is soos die spiraal, jy sit en doen niks nie en jy weet nie wat om te doen nie, jy raak moedeloos, dan sit jy weer en niks doen nie en so gaat jy net aan. Net om iewers inspiratie te kry of hulp te kry, net om aan te gaan. Waar ons bid dat mense se verstand verlig sal word, ne? Dat hulle inspiratie sal kry om te weet wat hulle moet doen. Elisna, enig iets van jou kant af? Jong, hier is een ding aan die broei by die skool of hier by HTS. Die kinders begin morgen met examen, maar dit is nou een rasse story oor hierdie bekleierij van die week. So dit gaan bykie roepies op. Ok, ons bid vir vrede. Ek sien allemaal is nou op die waal en allemaal het nou eierkie te lee. Ek is blij, ek is nie in die skool nie, maar nou was allemaal elke dag by ons skool gewees, want elke dag na die fietsloots het hulle mekaar gekry daaronder by die fietsloots en appels geswaai. So, dit word nou een rechte rasse ding daar so by HTS Witbank en ons bid dat daar vrede en rustigheid sal kom in. Ilgar, daar by julle? Ek het vir die kinders wat nou begin met die toetsreeks. Peter het nou klaar van die toetse gemis, die tyd wat sy nou af was, maar dis ek en ek dankbaar dat sy ook af was, want daar is 194 kinders hier by Hoërskool Oos Moot wat siek is, met die virus. En dan is hulle gaan onderwijsers ook wat siek is. So hulle allemaal gaan môre terug, en dan begin die toetsreeks. So dat die kinders met die skole gezond sal blywe, want ja, ek weet dat ander persoon het gesê, die skole moet nou toemaak, en die een kan stem ek saam met hom, want daar is nie rarig die social distance by die skool is, soos wat allemaal aangaan, alle kinders draai nie die maskers rarig nie, so, hulle word ook pas siek by die skool. Okay, julle het gehoor, moet die examens. Ja, julle het julle ma gehoor, moet die seun soen by die skool nie, ne? Ach, crap. Ja, ek het allemaal graag gekry, ne? Salome, ek het jou gevra, ne? Oké. Okay. Dankie, iets van jou kant af? Ek wil maar net vir beskerming vir allemaal. En dat ons maar elke dag by die voete van die Here sal bly. Dat sê. Marius, kan ek vir jou vra of ons op te dra van ons gebied, Marius? Ja, seker. Heere, jy is groot, jy is genadig. Jy is die ene Heere wat ons voor dankie wil sê vir elke dag so goed. Ons wil dankbaarheid betoon, Heere, en dit wat ons sê en dit wat ons doen in ons hele lewe wees. Heere, ek wil vra dat elke gebedsversoek wat vanavond gerig is, jy dit gehoor, Heer, selfs die engele het dit gehoor, Heere, dat jy daan sal aandag gee, maar nie omdat ons het verdien, Heere, maar leen het genade uit. Want Heere, jy is een genadige God. En daarom bid ons vanavond tot jy, om vir jy te vra, Heere, vir die week wat voorlee, wees ons genadig in dit wat moet gebeur. Heere, dink aan ons, en geef ons die kracht, Heere, om elke dag die Heer te gaan, dit wat ons moet doen. Ja, Heere, vir die wat sukkel met werk, vir die wat sukkel, Heere, om net kos in die huis te kan hee, wil ek bid, Heere, en vra, Heere, dat u vir hulle sal uitkomst gee, hoe dit ook al sal wees, of Heere, dat hulle sal werk kry, of dat hulle iets sal begin, om inkomste te kan kry,
maar Heere, laat u vir hulle sal leiding gee. Ja, Heere, die wat skool toe gaan, weer terug, Heere, om toetsreekse te gaan doen, Heere, gee dat hulle veilig sal wees, en dat die kinders wat daar so is, een bietjie meer verstand sal hê en sal weet, dat die maskers wat hulle dra, en die afstand wat hulle van mekaar af is, regtig sal help, en nie dat hulle later sal spyt wees oor dit, wat hulle nie gedoen het nie, maar dat hulle sal weet, Heere, dat hulle net beskerm sal wees, hoe meer hulle doen, om verder uit mekaar uit te kan wees. Heere, ek wil ook bid vir elkene wat hier so is, op hierdie groep, Heere, ook dat die groep sal kan uitbrei, volgens u wil, en Heere, dat die wat daarna sal luister later, ook geseën sal wees, Heere, en dit wat hulle sal hoor, en dit wat u by hulle sal prikkel, Heere. Heere, ons wil ook vraag, dat u vir ons dankbare harte sal gee. Maak u saak wat gebeur, hoe ons is, of wat daar met ons gebeur nie, Heere, maar dat ons sal dankbaar wees, omdat u vir ons lief is, en dat u ons hier so neergesit het, Heere, om iets spesifiek te doen vir u. Ons is in u hande, ons is hier, Heere, as instrumente vir u. Heere, dank u daarvoor, en dank Heere, dat ons dankbaar kan wees, en iets kan terug doen vir u. Want u is ons grote God. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Marius. Ek dink net, terwyl Marius nou bid, dink ek ook aan Elise. Dit is ook een van die dames wat later luister. Sy bly so 25 km op 'n plaas buite Middelburg en sy is dinsdag aand is daar by haar huis ingebreek en klomp goed is gesteel en ons bid ook net dat die Here ook daar sal beskerming sal bring. Okay. So, mag het een wonderlijke week gaan, gaan groot, plant diep, dat die wortels kan groot groei en groot bome kan word. En Petro, moet nie die sinkie sien nie, ne? Mama het gepraat. Ina wil iets sê? Skies julle, voordat ek vergeet, ek het verlede week gevra dat ons asseblief vir aandag. Ek het gevra dat ons asseblief vir Andrea my skoolsister se seun sal bid. En sy het in die week vir ons laat weet, hy is nou uit die ICU uit. En dat sy gemoed is beter en dat toes hy Vrydag by hom in die saal ingestap het of in die kamer ingestap het, toet hy met die fysio gesit, saam met haar gesit in die cricket kyk. So ons is baie dankbaar daarvoor. Baba julle, hoop julle kragies, hou vanaand, goed kan daai kant, bye. Dankie, mooi bly, lekker week. Bye. Oh. Wonderlik. Baba, amma. Was sy weg.